Afrikaans huistaal vir graad 1. Rymlees 1, bladsy 6. Wie sit hier? Dit is mos kat. Kat slaap nie. Kat kyk na die maan. Kom ons lees die eerste sinnetjie. Wie sit hier? Kom ons tel nou hoeveel woordjies is in hierdie sinnetjie. Wie sit hier? Dis reg, daar is 3 woordjies in hierdie sinnetjie. Kyk of jy weet watter woordjie is eerste. Dis reg, die woordjie wie. Watter woordjie is derde? Dis reg, die woordjie hier. En watter woordjie is tweede? Dit is die woordjie sit. As jy na hierdie sinnetjie kyk, weet jy watter woordjie is die werkwoord of die doenwoord? Dis reg, die woordjie sit. Dit is mos kat. Kom ons tel hoeveel woordjies is in hierdie sinnetjie. Dit is mos kat. Dis reg, daar is 4 woordjies. Watter woord is eerste? Watter woord is derde? Watter woord is tweede? Watter woord is vierde? Jy is sommer baie slim. Die volgende sinnetjie, kat slaap nie. Kom ons tel eers die woordjies. Kat slaap nie. Watter woordjie is eerste? Watter woord is derde? Watter woord is tweede? Watter woord is vierde? Die laaste sinnetjie. Kat kyk na die maan. Kom ons tel die woordjies. Kat kyk na die maan. Dis reg, daar is 5 woordjies. Watter woord is vyfde? Watter woord is eerste? Watter woord is derde? Watter woord is tweede? Watter woord is vierde? Kom ons lees nou al 4 sinnetjies. Wie sit hier? Dit is mos kat. Kat slaap nie. Kat kyk na die maan. Kom ons lees nou hierdie woordjies. Onthou, ons lees van links na regs. Die eerste ry. Na, dit, kat. Die tweede ry. Sit, is, nie. Die derde ry. Hier, mos, kyk. Kom ons lees hulle nou weer 'n keer. Van links na regs. Na, dit, kat, sit, is, nie, hier, mos, kyk. Oefen hierdie woordjies 'n paar keer. Ons gaan nou ons eie sinne lees. Onthou, hierdie woorde is almal woorde wat jy reeds in die rymleesboek gelees het. Kat slaap hier. Die maan sit. Dit is die maan. Die maan kyk na die kat. Kom ons lees hulle weer 'n keer. Kat slaap hier. Die maan sit. Dit is die maan. Die maan kyk na die kat.